Goeiemôre, Dok Matt wat praat. So van tyd tot tyd dan kry ons die geleentheid om net bietjie na van ons kleinkinders te kyk, en die ou kleintjies is dit so belangrik om 24 uur uit 24 uur jou oë op hulle te hê. Jy mag nie jou oë van hulle afhaal nie, want enige stadium kan hulle iets verkeerd doen, soos in iets aftrek op hulle of 'n koppie stamp of wat ook al met verkeerde goeders, Peter, elektriese kragproppe en so aan. So jy permanent moet jy hulle oppas, permanent moet jy seker maak hulle is veilig. Met 'n waaksame oog moet jy hulle heeltyd dophou en hulle mag nie onder jou oë uitbeweeg nie. En gelukkig my, ekskuus tog, my hemelse Vader is dit so fantasties dat hy permanent 'n wakende oog oor my het. Dat hy permanent daar is om te waak oor my, om te permanent te kyk waar ek handel, waar ek wandel, waar ek is. Nie om te kyk wat ek verkeerd doen nie, maar hy kyk om my te beskerm, hy kyk om my deur te dra, hy kyk waar hy my kan help, hierdie grote koning. En hy is net daar vir my. Sorg dat ek nie my voet teen die klip stamp, soos wat daar in Psalms gesê is nie. My liewe vriend, ek dank hom dat sy oog altyd op my is. Ek dank hom dat hy altyd 'n waaksame oog oor my het. Al gaan slaap ek in die aand, dan waak hy oor my, dan kyk hy. As ek wakker word, dan is hy steeds daar. Dan het hy my deur die nag deurgedra en hy het gekyk en hy het my waarlik waar beskerm. Ek dank hom dat hy permanent sy oog op my het. 'n Lewensgroete.